Greppies gister. Kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Een kussing, een rechte, groot, wit, zachte kussing. Wat een nacht van weelde. In die veld is die nachte maar koud, terwijl die hele sterrekoepel met helder speldpunte brand, snij een koue windjie bo by die slaapsak in. Die rits langs die kant het langs die volle lengte van sy spore afgeklim, en as jy die bokant van die slaapsak nie onder jou lyf inrol nie, dan skuifel die koue in en voel aan jou hele lyf. As jy so draai dat jou rug na die toekant toe wys, dan lê die nylon sakkie aan die boopunt van die sak op jou gesig. En as jy andersom draai, kry jou rug koud. As dit te koud in die slaapsak word, dan maar kop intrek en dit warm blaas in die slaapsak, tot het te benauwd is om asem te haal. Vroegmorgen sal die slaapsak van binnen nat wees van al die damp wat daarin gekondenseer het. En dan die klippe. As men jou reg lee, dan voel jy die klippe hier by jou heup. Met een gestoei kom jy uit die sak uit en krap die klippe weg. Dan maar weer instoei terwyl die nylon aanhoudend ritsel, net om uit te vind sodra jy stil lee, dat daar nou weer een ander klippie is wat pla. So hou die stoeierij aan en die mens leer maar om jou lyf krom te gooi tussen al die bulte en slote deur. So bly dit tot jy omdraai. Die slaapsak skuif en skier en jy worstel weer om die los ente by mekaar te kry om die koue van jou lyf af te hou. Jou groot stewels raak verstrengel in die onderpunt van die slaapsak. Maar uiteindelik raak het stil. Dan begin die klipvang episode weer van vooraf. En so gaan dit tot laat nacht. En heel nacht groei die klippe groter en groter. Maar later raak jy weg in een niks weet slaap, waaruit jy nou en dan uitkom as jy die ritsel skuifel van die slaapsak hoor. En jy probeer toehou onder die ontwijkende lospunt. En die kussing? Eers maar jou rugsak probeer, maar dit het te veel harde goed in. Dan jou seiluitrusting, dit werk ook nie. Laat er maar een trui nader trek, maar dit is te laag. Morgen vroeg vind jy uit jy lemmer kop op een arm heeltemal binnen toe in die slaapsak. En ijskoue druppelkies wat drup op jou gezicht as jy roer. Daarom is een kussing by die basis so luxe. Dink net, een hele nacht van heerlijke, lieflike, wit weelde. Jy kan jou arms om die kussing plaas en sy koue wang teen jou gezicht voel. En terwyl jy sagjes op die sponsmatras wegsink, dan dink jy, Vader, dankie vir 'n lekker kussing.